so naby dat ek gee nou nie eintlik om of ons nou heel Sondag dit gaan hanteer nie. Wessel Ritter is deel van die gemeente, Johan en Ellen Ritter. Hy is op die oomblik by Cape Gate. Hy is in die ICU. Daar is werklik waar baie groot gesondheidsuitdagings. So ek wil vra, baie van ons is ouers wat vanoggend hier sit. Baie van ons is oumas en oupas. So ek wil vra of ons as gemeente werklik vir Johan en vir Ellen en vir klein Wessel kan bid asseblief. Hierdie ek dink dis nog 'n ernstige saak vir hierdie gemeente. Dis deel van ons familie. So ek wil vra, daar waar jy sit by jou tafel, vat sommer mekaar se hande en dan enige iemand wat die vrymoedigheid het om te wil bid, jy kan jou hand opsteek asseblief. Daar's hy. Hier gaan ons. Goeiedag. Ek wil graag 'n skrif op die bord gooi, Gerrit, as ek mag. Matteus 18 vers 18. Dit verseker ek julle, wat julle ook al op die aarde toesluit, sal in hemel toegesluit bly. En wat julle op aarde oopsluit, sal in hemel oopgesluit bly. Vers 19. Daar verseker ek julle, as twee van julle op aarde enigiets saamstem en daaroor bid, sal my Vader in die hemel is hulle dit laat kry. En Here, ons wil vandag kom. En Here, ons wil vandag onselfsugtig, Vader, onsself voor U kom neerlê. Ons vandag kom, Here, en saamstem, Here, en vir U vra, Here, vir U hand van genesing, Vader. Vader, die siekte het 'n naam. Vader, hierdie naam, vanishing white matter siektes, is 'n seldsame neurologiese siekte, Here, wat mense liggaam beïnvloed. Here, maar wat ons vandag net weet, Here, is dat die skepping, die hele skepping tot vandag toe, kreun die pyne van verwagting. Here, in hierdie wêreld, Here, is daar onperfektheid, Here, maar dankie dat ons vandag net kan weet, Here, dat U naam is vandag hoër as elke enige ander naam. En Here, hierdie naam vandag bring ons, Here, ons beveel hierdie naam, Here, om te gaan in onder die naam van Jesus Christus van Nasaret, Vader. Ons beveel het vandag, Vader. Ons sluit daai naam toe, Vader. Ons ontbind vandag, Here, die hand van genesing, Vader. En dankie, Here, dat ons vandag net weet dat ons weet, Here, dat ons staan hier in geloof, Here. Ons staan vandag, Here, onder die hand van genade, barmhartigheid en U liefde, Here. Dankie, Here, U noop vir ons, Here, om bidend te bly, Here, vir mekaar. Dankie, Here, die gebed, Here, is dat hierdie kerk is 'n kerk wat bid, Vader. En ons bid regtig, Here, dat U sal kom, Here, en 'n eenheid in gebed, Here, sal vestig in hierdie gemeente, Vader. Dankie, Here, die disippels vra vir Jesus oor die man wat blind gebore is. Rabbi, wie het gesondig? Hierdie man of sy ouers? Jesus antwoord hom: nie hierdie man of sy ouers het gesondig, maar dit gebeur sodat die werke van God in hom geopenbaar kan word. En ons bid vandag, Here, U sal kom, Here, vandag sal kom, Here, en die groot genade en aanraak vandag, Vader, vir klein Wesseltjie, Vader. Aanraak, Here, dit wat die oog nog nie gesien het nie, die oor nog nie gehoor het nie, nog opgekom in die hart van 'n dokter in die Here. U sal kom, Here, openbaar, Here, dit, Here, wat moet gebeur in klein liggaam, in sy liggaampie, Vader. Bly vandag bid, Here, vir Ellen en vir Johan. Ons vra, Here, vir deursettingsvermoë, vir moed, vir geduld, vir vasstaan, vir geloof. Ons dra hulle vandag in geloof en bring hulle voor U vandag neer en plaas hulle voor U neer en vra, Here, ons vra vandag, Here, Here, hou U hand van geduld oor hulle, Vader. Ons sal vandag bid, Here, kan vandag net weet, Here, ons kan voor U voete neer lê vandag, Here, ons kan opstaan, Here, omdraai, Here, wegstap, Here, en weet, Here, U is die God, Here, wat vir ons 'n naam gegee het, die naam Jesus Christus van Nasaret, wat die hoogste naam is, bo elke ander naam, in die hemele, op die aarde en onder die aarde. En daai naam vandag, Here, bid ons vandag, Here, af oor Westelike Vader. Ons bid dit in Jesus se naam. Ja Vader, ons kom voor U Here vanoggend slegs in en deur die geregtigheid van Jesus Christus aan die kruis van Golgotha. Dankie Jesus dat ons so klein wesseltjie aan U kan opdra vanoggend Vader. Dankie Here dat U ons as 'n gemeente gekies het Here waar hy kan tuis wees Vader. Waar ons in eenheid voor U is vanoggend Abba Vader. Here, want U sê in die woord daar waar daar eenheid is, my God, daar command U 'n blessing, Here. U spreek 'n seën uit oor dit, Vader. En Here, ons bring hom vanoggend voor U, Abba Vader. Want Here, ons bid vir totale genesing, my God, in Jesus se naam. Ons bid, Here, dat elke siekte, elke virus, elke kiem, Here, wat sy liggaam aftakel, Here, nou sal dood in die naam van Jesus Christus. Ons verklaar lewe, Here, in sy sel. Ons verklaar lewe, Here, in sy liggaam. Ons verklaar lewe, Here, in sy hele wese, my God. En ook vir Ellen en vir Johan, Vader, ons bring hulle voor U, my God. Here, ons is totaal afhanklik van U, die almagtige God, Here. U is Abraham, die God van Abraham, Isak en Jakob, Here. U is die God, Here, waarby niks onmoontlik is nie, Here. En dit, Vader, bring ons voor U, Vader. Ons herinner U vanoggend daaraan, Here, dat U die God van die onmoontlike is, Vader. En ons, Vader, staan in eenheid vanoggend, Here, voor U, Here, deur U Seun, Jesus Christus. En ons vra vanoggend, Here, vir die onmoontlike, Here, om in klein Wessel se liggaam te gebeur, my God. Here, dat U naam, Here, daardeur verheerlik sal word, Vader. Dat U naam, Here, daardeur verkondig sal word, Vader. Dat U naam, Here, en U koninkryk, my God, daardeur uitgebrei sal word, Vader. Here, dankie dat ons kan bid vir vrede, Here, vir Ellen en vir Johan. Dat ons kan bid vir vreugde, Here. Selfs in hierdie oomblik waar hulle is, Vader, hierdie toestand, Here, waarin hulle hulle eie kind sien, Vader. Mag U naam, Here, op hulle lippe bly, Vader. Mag daar nie mismoedigheid, Here, in hulle insypel nie, Here. Maar mag hulle geloof, my God, geanker wees in U, die almagtige God, Here, die God by wie niks onmoontlik is, Here. Vader, ons bring hulle voor U, Here. Ons bring hulle as 'n gemeente, Abba Vader. Bring ons hulle as 'n gesin voor U, Here. Ek pleit die bloed van Jesus oor Wessel, Here. Ek pleit die bloed van Jesus oor Ellen, Vader. Ek pleit die bloed van Jesus oor Johan, Abba Vader. Here, daar waar hy in die hospitaal is, Here, dat elke persoon, Here, wat met hom te doen kry, Vader, die liefde van Jesus Christus sal ervaar in daardie vertrek, my God. En dankie, Here. Dankie dat ons as 'n gemeente, my God, as gelowiges, Here, voor U, Abba Vader, in eenheid kan staan, Here, en op U kan vertrou. U, die almagtige God, Here, die skepper van die hemel en die aarde. Ons loof U, Here, en ons eer U kosbare naam, Here, in Jesus naam. In Jesus naam. Is die ma vir oom, oh, daar is sy, dankie, Here. Here, almal van ons hier is oumas, mammas, pappas, oupas. Here, en ons weet hoe dit voel wanneer ons kinders siek is, wanneer ons moedeloos voel. Here, wanneer ons nie weet, daar's niks wat ons menslik verder kan doen daaraan. Here, hulle harte is in duisend stukke. Here, ons lê hulle net voor U voete vandag. Here Jesus, U ken vir Wessel en vir Ellen en vir Johan. Here, maak vir hulle rustig. Here, ons bid vandag, laat U wil geskied. Here, maar dat U die pyn sal wegneem, dat U vir Wesseltjie sal rustig en kalm maak. Here, en vir Johan en Ellen wat weke laas geslaap het. Here, gee vir hulle kalmte. Gee, Here Jesus, dat hulle elke dag deur die dokters, die verpleegmense sal weet en sal kan sien hoe U daar teenwoordig is. Here, ons kan onsself nie indink hoe dit moet wees om dag na dag daar te sit. Here, dra vir hulle, hou hulle hande omhoog, Vader, en gee vir hulle daai kalmte. Here, en vir wat ook al nou nog vorentoe moet kom, Here, U is in beheer. U is altyd in beheer. Dankie, Jesus, vir die vrymoedigheid dat ons as gemeente ook vir hulle aan die voete kan kom lê en sê, Here, hou ook vir ons as gemeente, hou vir ons op ons knieë, Here, om vir daai drie mense dag en nag te kan bid. Ons eer, Here, vir ons kinders wat gesond is, vir ons kleinkinders wat gesond is. Dankie vir daai ongelooflike voorreg. Ons eer, Here Jesus. Amen. Nog iemand van die kant van die kerk? Voor ek by die deur uit is, gaan ek dit in iemand se hand druk. Ek waarborg jou. Waarborg jou. Daar is hy. Here almagtig, Here, Groot, Here, is U heilige naam, Here. En aan 'n kruis van Golgotha, Here, het U kom sterf ook vir hierdie situasie, Here. En daarom kan ons met vrymoedigheid vanoggend kom, Here. Ons kan hierdie gesin, Here, voor U kom lê en ons as 'n familie, Here, trek werklik vanoggend 'n laar rondom hulle, Here. Want daar's krag in die naam van Jesus Christus, Here. Daar's krag, Here, in U naam. En ons, Here, roep vanoggend die naam van Jesus Christus, roep ons oor die Rittergesin uit, Here. Ons bid vir wysheid, Here. Ons bid vir moed, Here. Ons bid vir krag, Here. Vir nuwe krag, Here, wat hulle verstand te bowe sal gaan, Here. Here, kom vou daai gesin toe, Here, in U hand van genade, Here. Wys hulle, Here, wat is die pad vorentoe, Here. Gee hulle werklik, Here, elke dag nuwe krag om hierdie pad end uit saam met U te kan loop, Vader. In Jesus se naam. Amen. Amen.